Dis die ligblou teen die groen en wit van Hoërskool Noord-Kaap. Diamant wat by die wedstryd begin met 'n skitterende duik. Diamant verdryf hulle op die stadium agtertoe. Dis Maseko, Jack. Dis die buitesenter. Die buitesenter wat die van der Horst van die Horst dit spasie. Dis Noord-Kaap wat eerste gaan punte teken. Van der Horst. Uitstekende 3 deur Noord-Kaap. Van Heerden gee die skop. Ja, wie's niemand in die agterkant nie. Dis Ferris. Ferris het die bal agterna. Ferris met die 3 druk. Uitstekende 3 deur Ferris vir Diamantveld. Dan Van Heerden speel die klein kant. Dis Liversiets. Liversiets met 'n spa. Wat 'n man afstamp. Dis Liversiets in die hoekie. Baie goed gedoen deur die skrimskakel van Heerden. Wat vir Liversiets gee en Liversiets wat afrol. Jack wat plat getrek word, of nie, hy speel steeds, dis Rus, dis Noord-Kaap, wat oor en is nie oorkant. Die 3 wat toegeken is, Pelling wat nou aanskuif na 12-10 en die guns van lichting bring vir Noord-Kaap. Vinnige tikskippie, Fischer, Jack, Harmse, dan in die linkervleel in spasie, hy spoed, hy baie spoed, daar trek Noord-Kaap. Noord-Kaap met uitstekende 3. Dis weer Maseko, na Roos. Allerskip 3, hier kom is Liversiets, het hy die spoed, Liversiets, hy word pas gedraaid, Lenke met 3, uitstekende 3 door Lenke. Voorie met die bal afstorm, tyd is verstreke, Noord-Kaap, Ben FNB Classic Classes 2023. Dis my tyd in die kommentaarboks. Baie dankie, lekker dag.